Wat Frik Weideman doen vir Suid-Afrika, vir die wêreld, is net ongelooflik, maar nie hy nie. Dis Abba wat deur hom werk. En dit is die obedience, dit is daai hineni wat ons as Abba se volk. Verduidelik vir hulle wat beteken daai hineni. Hineni is die woord om te sê hier is ek. Ek is bereid om myself op die lyn te stel vir Abba se koninkryk. Die seël is die Shabbat. En baie belangrik. En iets wat ek nou sê wat dalk hard is. My huwelik is gered deur die Shabbat. My lewe is gered deur die Shabbat. Halleluja. En dit is genade. Die Shabbat het alles kom heel maak. En as nie vir die Shabbat is nie, kon ek nie die feeste verstaan het nie. Kon ek nie Abba se afgesproke tye verstaan het nie. En dis nie Jewish feeste nie. Dis sy feeste.